Dag allemaal en welkom bij Cross Tot Love, die heel eerste Afrikaanse bediening. Ik groet jullie in die naam van Jesus Christus. Het is so lekker om in Afrikaans te kan gesels, dit is mijn moedertaal. Jullie kan zien die video's is ook baie makkelijker en baie vriendelijker. Ou sukkel maar seker 'n bietjie met die Britse taal. Als ook baie mense wat my vra hoe kom gebruik ek my hande so baie of hoekom hop ek so op en af. Sommat ek in die teenwoordigheid van God is. Ek kan nie stil sit of stil staan nie. Ek meen gaan lees net oor David. Hy het uit sy klere uitgedans as hy die Here prys. Ek wil ook net vir julle sê, volg ons op Instagram, volg ons op Facebook en YouTube en al die plekke en hoop julle geniet hierdie bediening. So ek het gisteraan Creed 2 gekyk en ek het ongelooflike boodskap ontvang van die Here af. En is een van die min flieks waarin hulle nie vloek of die woord Here Jesus Christus gebruik nie. En ek sal jou aanraai om na hierdie video die fliek te gaan kyk en miskien sien jy dit uit 'n ander perspektief uit of sien jy 'n bietjie iets raak in jou verhouding met die Here. So ons het hierdie wonderlike verhouding met God en hy leer ons dinge en hy lei ons en maak ons sterk in sy wil. En dan vir een of ander rede, een of ander manier doen ons dinge op ons eie. Ons wil ons eie besluite neem. En as dinge nie volgens ons wil en ons terme is nie, dan raak ons so kwaad vir God en ons beklei met hom. Ons stoot om een kant toe en ons draai ons rug op God. En die vyand sien dit, hy weet wanneer ons alleen is. En hy kom om ons te slaan, te verneder en hy los ons dan vir die dood. Maar God los ons nooit uit nie. Hy staan altyd een kant hier by ons en wag totdat ons op hom roep vir hulp. Hy bly oor ons waak, maak nie saak hoe lelik ons met hom is nie. En dit vat ons altyd eers 'n bietjie seer en teleurstelling voordat ons besef ons is verkeerd. En ons gee dan in op sy wil. En van voor af begin ons sterk word in die Here se naam. En hy leer ons weer hoe om sy maniere te beoefen. En wanneer die vyand kom en met alles wat hy het en glo my met vuilspel ook soos ons hom ken, slaan hy ons en hy voeter ons totdat ons op ons knieë sit. Maar ons staan dan op deur hom wat ons krag gee in Filippense 4 vers 13. En die vyand kan jou slaan en hy kan jou seer maak en hy kan alles doen wat hy wil. Maar die een ding wat hy nie kan doen nie is hy kan nie aan jou siel of aan jou gees raak nie. En almal om jou sal sien wie jy is en waarvoor jy staan. Want jy is 'n kind van God. So ek sal jou aanraai daar waar jy is en jy fight hierdie fight alleen. Roep vir die Here. Nooi hom weer in. Laat hy jou van vooraf sterk maak en leer en lei en rigting gee. Want met hom sal jy hierdie vyand kan wegjaag so vinnig as wat hy teruggekom het. Ek hoop julle het 'n fantastiese week en ek hoop julle voel die gees van God by julle. Die teenwoordigheid van sy liefde. Hy gee om oor jou en hy kyk na jou. Mag julle geseënde week hê in die naam van Jesus Christus. En ek prys hom vir dit wat hy vir ons doen.